Goeiedag, dis my groot eer en voorreg om jou te kan groet in die naam van Jesus. Vandag deel ek graag hierdie stukkie woord met die tema Reeds in Christus. 1 Korintiërs 1 vers 30. Aan God is dit te danke dat julle met Christus Jesus verenig is. Hy het vir ons geword die wysheid wat van God kom, die vryspraak, die heiliging en die verlossing. Hoe vind 'n volgeling van Jesus Christus sy plek in Christus? Die antwoord is eenvoudig. Die volgeling hoef nie sy plek in Christus te vind nie, want die volgeling is reeds in Christus. 'n Mens hoef nie aanwysings na iemand se huis te vra as jy reeds daar is nie. Hoe het dit gebeur dat jy in Christus is? God het jou daar gesit die oomblik toe jy jou hart vir hom gegee het en wedergebore is. Om in Christus te wees is nie 'n plek waar 'n mens eendag aankom nie, maar waar jy lewe, waar jy met jou hele wese is. Vader, dankie vir hierdie boodskap dat ons weer eens kan besef dat ons reeds weet dat hier waar ons onsself bevind, dat ons lewe het in Christus. En ons hoef nie die adres te soek nie. Ons sê dankie daarvoor. Ons bid dit in U naam alleen. Amen.